And we're back. You tuned into Sport Federation TV. Remember, this is the show that brings you all the news about all the sport in all of the Western Cape. And right now, from Cape Winelands and Boland specifically, from the world of Boland Rugby, we have Esteban van der Merwe and Trevor Himan. Welcome, gentlemen. Thank you. Thank you for joining us. Well, it's my first time interviewing you both, and you're here to share some interesting developments from Boland Rugby. Hey. Yes. Yeah. Okay. Well, let's start with you, Trevor. I see your shirt says Odom, and I understand that that is the corporate company that is giving strong support to Boland Rugby currently. Is correct. So ja, Odom is actually in 2014 was het Novellen van der Merwe gebore in Robertson het actually vir Odom begin. En hy het 'n company actually in Congo in begin, maar so 2 jaar terug het hy besluit dat hy in die plaaslike gemeenskap in die breë lange veral Robertson wil hy 'n bietjie kom terugploeg en dit is waar hy eintlik weer teruggekom het in Suid-Afrika in waar hy net 'n bietjie met die mense gemeenskap werk te kan doen saam met baie van die mense want ons sit in 'n gemeenskap wat op 'n droom het en Novellen het gekom en baie van die jong mense se drome weer kom waarmaak en gesê het daar is hoop. Stof af uit drome. Kom, ek is hierso om vir jou hoop te gee vir die toekoms en daarvoor moet ons vir hom baie dankie sê veral vir Odom wat gekom het met die idee in 2018 om 'n 7 rugby toernooi te begin. En Odom bestaan eintlik uit 2 bene. Die een been is ook Odom waar sklerasie maak. En die sklerasie word ook van die mense in die gemeenskap word ook gebruik om te werk by Odom. En dit gee ook 'n bietjie terug aan die gemeenskap. Maar Odom is bestaan ook uit die ander been waar hulle minerale en metaal verkoop en aankoop. So dit is eintlik die sterk been van Odom. En daarvoor moet ons vir hom baie dankie sê. Maar die belangrike ding van Odom is actually dat Odom kyk ook na kerke. Odom is ook daar vir begrafnisse. Ons het nou onlangs 2 begrafnisse verniet gedoen vir mense wat minder bevoorreg was. Ons het ook by skole betrokke waar ons beurse vir kinders gegee het. En dan het ons nou die groep het ons selfs 'n geleentheid gegee om oor see te gaan waar hulle die Hong Kong 7's te kan gaan kyk. Mense kon nooit actually droom. Ek myself was saam gewees as 'n verteenwoordiger en ek kon nie droom in my tyd dat ek miskien Hong Kong toe sal gaan nie. Maar hier kom Novellen en sy vrou Esther van der Merwe en skep die ideale geleentheid vir die jong mense en wow, wie gaan dit vir jou verniet gee? En Odom, dat het die company 930.000 rand gekos om die jong manne aan toe te vat. Maar dit wil vir ons sê, dit is die bereidheid, dit is die extent actually wat Odom wil gaan om te sê, ons is hier om te bly, ons is hier om regtig 'n verskil in die gemeenskap in te maak. En Novellen ploeg soveel baie in. En ek weet nie. Esteban, I mean, from everything that he's described now, it sounds like Odom is an incredible brand to be associated with. What kind of impact has Odom had on you as an athlete in the sport? Wel, Odom het my gehelp. Nou, toe ons by die 7 sou speel het ek vir ander span gespeel. Dit is wel my oom, maar hy het my gevra nou om saam te gaan Hong Kong toe om die ambassador te wees. En ek het dit aanvaar. So ek sal die reserve wees vir Odom. En ek speel vir Rangers. Hy het gesê my help met my rugby verder vorentoe. En die trip was net gelooflik. Ek kan nie glo wat ons alsak kon gesien het en die ervaring was net lekker. Was it your first time overseas? It was my first time overseas. Oh, it's amazing. You know, there's nothing like travel, hey, to change the way you see the world. And that's the best thing about sport, is the countries you get to see if you're good or if you have a very nice uncle. Now, Esteban, are you coming from a rugby family, or is this something that caught you just so by the by? Nee, ons almal en my pa het rugby gespeel, my broer speel rugby, so dit kom deel van die familie. Dat ons almal rugby speel en ons geniet dit net. Yeah. Now, let's say Odom wasn't in the picture.
what would have happened with your club? Are they supporting the club? Are they supporting the region? Odem sponsor ook die plaaslike gemeenskap en rugbyklubs wat in die Boland is. Odem gaan ook nou die 29ste tot die 30ste en die 1 Desember weer 'n 7 toernooi aanbied. Hierdie keer gaan dit baie groter wees, want ons het reeds met Ivan Parkeer van die Boland gesels dat dit onder Boland se vandel gehou sal word. En baie het nou al reeds ingekoop in die idee in. So Odem is daar om te bly. En Odem gaat ook binne die volgende, ons gaat net profiele saamstel, gaat ons geleentheid gee vir 10 jong manne om oorsee in Hong Kong te gaan speel, 'n geleentheid skep daarso. Ons is daar om te bly. And it takes a club to make a champion, hey? It takes a club to make a champion. It was wonderful to meet you both. I'm going to be talking to 2 of your other comrades from Boland Rugby after the break, and they'll be giving us highlights from the championship that you all just came back from. All the best, gentlemen. We wish you every success in future. Dankie vir die After the break, we'll be back with more from Boland Rugby, so please stay tuned for that.